goeie dag. Baie dankie dat jy ons gekies het om ingeskakel te wees vanoggend. Join ons gerus nou by die diens wat reeds aan die gang is en kom ons luister na wat die Heilige Gees vir u en vir my wil sê deur die woord van die Here. Miskien het jy gedink jy gaan dit nie maak nie. And lo and behold, hier staan jy. Voor ons sit in die woord vir 'n oomblik. Sien dit Here, dankie. Dankie vir goeie Vrydag. Dankie vir 2000 jaar terug. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Here, ons eer U vanoggend. Here, dankie dat U salf en die seëning op U woord is vanoggend. Here, dankie dat dit nie ledig sal terugkeer nie. Here, maar dankie dat dit op goeie grond val. Here, vanoggend gaan oor wat U vir ons gedoen het. Here, omdat U vir ons gesterf het, is U die enigste een wat ons kon veroordeel. Maar U woord sê, dan is dan daarom geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Wie sal aanklag inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Here, ek weet nie wat in die hemel afspeel wanneer ons aangekla word by die een wat ons juist vrygemaak het nie. Wie sal beskuldiging inbring? Christus is dit wat regverdig maak. God is dit wat regverdig maak deur die krag van sy seun. Here, seën ons vanoggend, wees verheerlik deur alles wat hier sal gebeur. Dis my gebed in Jesus naam en almal sê amen. Amen. Jy kan jou sitplek neem vir 'n oomblik. Is jy reg vir die woord? Is jy reg vir die woord? Is jy reg? Ek het een amen. Is jy reg? Jenny, are you ready? Are you ready? Ok, kan jy misschien van jy klein bietjie sachter sê. Dankie Tian, dankie Tian. Ek wil vanoggend, wil ek het hierdie gedachte met jou los. Die gedachte van, jy kan op ons opsit, gelamineerd. Gelamineerd, gelamineerd. En ek het gedink, ek gaan dit, ek weet, allemaal is moeg. Van die mense wat tot laat is of werk met die kruisstasies. So ek het gedink, ek gaan die preek redelik eenvoudig maak. Ek gaan dit een versie maak. Een versie preek, ok. Een versie preek. Gaan gaf ons aan na Johannes 1 vers 36. Johannes 1 vers 36, hier die een vers. Dit is so 'n significant vers in die Bybel. Ok, volgend, as jy ons besoek, jy moet amen sê, as jy hou van wat ek sê, as jy nie hou nie, sê jy eina. Ok, kan ons gou toets, die Here is goed. Amen. Volgende ene, die Stormers speel goeie rugby. Ah, ok, loof die Here, alright, ok, jy is wakker, ok. Tersies, ek het jy nie gehoor nie, maar ek hou jou dop, hoor. Ok, jy moet saam, maar ek wil nie preek, ek wil vir jou vertel die wonder van gelamineerd. In Johannes 1 vers 36 is Johannes en sy disippels besig. En hulle sien Jesus. En Johannes sê hierdie woorde, hy sê, kom ek lees die hele vers, die volgende dag het Johannes weer daar gestaan en twee van sy disippels. En toe hy Jesus sien wandel, sê hy, daar is die lam van God. Die eerste woorde, die eerste titel, wat aan Jesus Christus gegee word, is Lam van God. Nie koning nie, alhoewel hy dit was, nie vader nie, alhoewel hy dit was, nie vriend nie, alhoewel hy dit was, alhoewel hy al die offices gehad het, kom Johannes heel eerste, die een wat die pad moes berei, en hy sê, die eerste ding wat jy moet verstaan van hierdie een, is hy is die Lam van God. En om te verstaan die volheid van hierdie dag, is het belangrik dat ek jou sal terugvat na Exodus 12 toe. Ok, jy moet nie slaap vanoggend, jy moet wakker wees. Exodus 12. Want, toe Johannes sê, dis die lam van God, toe sê hy, profeties, hy gaan 'n slagting plaas, want hy is die lam, deur God gestuur, en hy gaan geslag word. Ok, hy profeteer, hy weet klaar, hy die grond gaan bereid, dis die doel. By the way, in openbaring is lam die titel wat die meeste voorkom. 29 keer word na Jesus verwys in openbaring as die lam. Wat jy sê, dis die belangrikste
titel om te verstaan. As jy klomp gebeure in Openbaring wil verstaan, is het belangrik dat jy sal verstaan wat vandag hier gebeur, of wat ons vandag celebrate, wat 2000 jaar terug gebeur het. En as jy gaan na Exodus 12 toe, allemaal ken die story. Ek gaan vir jou 'n vars angle gee vanoggend. Kom God, en God praat met Moses, en hy sê vir hom, ek wil hê jy moet 'n lam vat. Ek wil hê jy moet 'n lam sonder gebrek vat. Daar moet niks fout wees aan die lammetjie nie. Wat wys na Jesus toe, né? Wat sê Jesus was die lam gewees. So ons het vandag, ons noem het in Engels Easter, maar eintlik moet ons dit noem Passover. Want dis wat ons celebrate, because something has been passed over, okay? The guilt and the condemnation and the sin and the accusation is no longer there. When God sees the blood, he will pass over. Iemand sê amen. This is what we are celebrating, okay? Hy sê vir hom, okay, hy sê vir hom hier in vers 3, hy sê, hoor nou, spreek tot die hele vergadering, jy hoef nie te luister, spreek tot die hele vergadering van Israel en sê, op die 10de van hierdie maand moet hulle elkeen 'n lam neem. Volgens die families, 'n lam per huisgesin. Maar as die huisgesin te klein is vir 'n lam, dan moet hy en sy buurman wat die naaste aan sy huis is dit neem, en sy buurman wat die naaste aan sy huis is, volgens die sieletal na wat elkeen gewoond is om te eet, moet julle die getal op die lam bereken. God stel die paasfees in, en die paasfees, alhoewel daar 7 Joodse feeste is, was die paasfees nie gesentreer rondom die sinagoge nie. God sê, hierdie fees moet jy by die huis vier. En hoe die Jode gedoen het, is hulle het 'n lam gevat, en dan het allemaal eintlik deelgeneem in die doodmaak van die lam. Almal het deelgeneem in die doodmaak van die lam. God sê, kry vir julle lam, bereken dit volgens die huis, want elke ou gaan eet van die lam. Ok, gaan nou vir jou sê, met verwysing na die nagmaaltafel, hoor wat ek sê, almal moet eet van die lam. Maar wat ek eers wil hê, jy moet hoor, is dat almal was deel aan die doodmaak van die lam. Net soos jou en my sonde een deel gehad het, op Golgotha, aan die doodmaak van die lam. Hy sê, gaan bereken dit, moet niemand uitsluit nie, as er iemand in jou huis is wat die dienskneg is, en hy is nie 'n kind van God, die laat hom besny, en hy kan deelneem aan die feest, maar my en jou sonde het Jesus aan die kruis vasgenaal. En jy ken die story, en sê God vir hom, ok, kry hierdie, slag hierdie lammetjie. Hy sê, en dan gaan dit gaan vir julle ete word, 'n pasga word. Ok? En hierdie pasga gaan iets doen. Nou, daar is 2 woorde wat ek wil hê, gaan jy 'n bietjie Hebreeus leer, wat ek wil hê jy moet verstaan. Die Hebreeuse woord vir pasga is Pesach. Pesach, P-E-S-H-C-H, Pesach. Ok? Die woord vir Passover is die woord Pasach, P-A-S-A-C-H. So Pesach en Pasach, sê vir die ou langs jou, Pesach en Pasach, ok, dis baie belangrik jy dit gaan verstaan, want in die Hebreeus is dit Pascha, maar die woord in die Hebreeus beteken to be exempted, om vrygestel te wees. God sê, ek wil hê, jy moet 'n lammetjie slag en jy gaan 'n ete eet, en hierdie Pascha, hierdie ete gaan beteken, jy is vrygestel van goed waarvan ander mense nie vrygestel is nie. Ek sê vir jou, daar gaan 'n klomp goed gebeur, daar gaan 'n klomp plaag kom, maar dit gaan nie aan jou vat nie, because you are exempted because of a lamb who died for your sake. Iemand sê amen. Hy sê, and when you eat of this Pesach, okay? When you eat of this exemption, dan gaan iets gebeur. A Pasach gaan gebeur, a Passover is going to happen. Hy sê, so ek wil hê, jy ken die story, ek wil hê, hier is baie interessant, ek wil hê, jy moet 'n bossie hysop vat, sê God vir hom. Ek wil hê, jy moet 'n bossie hysop vat, en jy moet dit in die bloed dip, en jy moet dit aanverf aan die deurposte in 'n kruisvorm. Ok, hy sê, langs die deurposte en bo, in 'n kruisvorm. Hy sê, jy moet 'n bossie hysop vat, en ek wil jou gou herinner, toe Jesus aan die kruis was,
kan het gaan lees in die Bijbel, kom hulle na hom toe met asyn, en die Bijbel sê, hulle het dit vir hom aangebied op 'n hysop stingel. Is nie amazing hoe dit kom, God precies dit so in plek sit, want hy weet, dis hoe dit met Jesus sy seun gaan wees. En dan sê hy op hierdie dag, hy sê die implikasie van dit gaan wees is ek gaan loop saam met die verderwer. En wat jy moet verstaan, die Bijbel sê, God sê, wanneer ek die bloed sien, die bloed is nie 'n teken vir die duivel nie. Die bloed is 'n teken vir God. God sê, wanneer ek die bloed sien, dan gaan ek die verderwer nie toelaat om in te gaan en skade by jou te bring nie. There to my heart was the blood applied, glory to his name. Die Here sê, die bloed gaan 'n teken wees vir my, dat jy is 'n vrygespreekte, en daarom gaan ek nie die vyand gee om hou vas op jou te hê nie. En dit maak sin, want die vyand kan niks doen, as God hom nie toelaat om dit te doen nie. So jy kan onthou met Job, is al eers 'n gesprek in die hemel, Die vyand moes eers toestemming vra, voor hy sy hande op Job kon sit. Wat vir my sê, niks kom teen jou en my, wat God nie eers gefilter het nie. Is dit die goeie nuus nie? Niks kom teen jou. Hy sê, maar hierdie bloed gaan 'n teken wees. En dan sê hy, and when I see the blood, I will cause a Passover to happen. Daai Passover in Hebreeus beteken to hop or to leap. Antwoorde, ek gaan die verderwer laat oorspring. Amen. Ek gaan die verderwer laat oorspring. Go to the next door. Dit gaan 'n teken vir my wees, dat jy is 'n vry gespreekte. Die Israeliete gaan en hulle gaan doen dit, en hulle sit die bloed aan die deure. En die 10 plaag kom, almal ken die storie. En die 10de plaag, help my, wat was die 10de plaag gewees? Dood van die eerstgeboorte. Baie interessant. Baie interessant, want net toe dit gebeur, toe sê Farao, laat my volk trek. Arnold, wat bedoel jy, hoekom is dit interessant? Is dit nie interessant, dat die dood van die eerstgebore seun, maak dat die volk bevry word. Dat toe Jesus sterf, is dit die dood, help my, van die eerstgebore seun, wat vryheid na vore bring. Is alles profeties. Alles profeties. Nou, ek gaan sondag met jou daaroor praat, maar kom ek gee jou 'n preview. As ons dan sê dat Jesus se kruisiging en Exodus 12, wat die eerste paasfees is, dieselfde is, wat is dit dan wat Jesus se opstanding verteenwoordig in Exodus 12? En ek wil jou herinner dat hulle uitgegaan het en die vyand is agterna en hulle is deur 'n rooi see, en God gebruik daai selfde rooi see om die vyand finaal te vernietig. Ok, die opstanding. So, sy advertensie vir Sondag, kom en wees hierso. Die krag wat daar is in 'n seun. Want God beplan dit vooruit. Hy doen dit, want hy wil jou bevry van slavernij. Hy kom, want hy wil 'n nuwe verbond vir jou bring. En die volk word uit Egipte uit verlos. Dis waarom, onthou julle toe Jesus gebore is, moes Josef en Maria vlug. Wie kan vir my sê, waarheen moes hulle vlug? Hulle moes vlug na Egipte toe. En dit was profeties, want Jesus sou uit Egipte uitkom uiteindelik, om te verteenwoordig dit wat gebeur het in Exodus 12, soveel honderde jare vroeger. Uit Egipte uit. En weet hulle, toe hulle uit Egipte uitkom, sê die Bybel, moes hulle die beenderen van Josef saamneem. So, Josef is begrawe in Egipte, maar toe hulle uitgaan na die beloofde land, toe vat hulle Josef saam, en Josef se naam beteken, God will add on.
Dit beteken, God will provide. Vat provision saam met jou. Vat Josef saam met jou. En vat hom uit en God kom en hy verlos die Israeliete. Eksodus 12. Johannes sê, dis die lam van God. Dis die lam van God. En God sê, eet hier die lam. Elke een moet eet van die lam. Wanneer jy die lam slag, gaan daar twee goed wees. Daar gaan bloed wees, en daar gaan vleis wees. Die bloed wil ek hê, moet jy aansmeer. Die vleis wil ek hê, moet jy eet. Want die lam verteenwoordig my, en dan kry jy jou liggaam in my. So die vleis wil ek hê, moet jy eet. Dit is my liggaam. Eet dit. Dit is my bloed, drink dit. Hulle eet dit, hulle kry dit binne in hulle. Dit was die Pascha, to celebrate the fact that they have been exempted. Wanneer jy in Jesus Christus is, you are exempted from eternal damnation. There's a Passovering. Dis wat ons hier by die kruisstasies doen. Ek sê vir mense gisteraan, die laaste stasie van hierdie stasies, is 'n vraag wat ek jou moet vra. Dit is jou naam geskrywe in hierdie boek van die lewe? Is jou naam daar? Want Christus het gesterf, nie dat jy kan wonder of jy hemel toe gaan nie, maar Johannes sê, hierdie dinge skryf ek aan julle, dat julle kan weet, dat julle is kinders van God. Dat jy nie hoef te wonder nie, vanoggend dat jy sal weet, my naam is geskrywe in die boek van die lam, hoor nou wat word hy genoem, die boek van die lam, en ek weet dat ek weet dat ek weet, dat as ek my laaste asem uitblaas, is ek vir ewigheid saam met God. Dat ek dit kan weet, nie kan wonder daaroor nie, ek moet dit weet. En hy sê, God sê, toe hy hierdie Pascha instel, toe sê hy, maak dit 'n ewige instelling. Een instelling, die hele tyd, as jy dier die, en ek gaan soek het gisteraand, as jy doen een search in jou, op jou app op jou foon, en sit in, ek is die God wat jou uit Egypte uitgelei het, dan kry jy dit keer op keer op keer op keer, soos een herhalende thema, en dan wonder ek by myself, maar hoekom major God so op dit, daar is toch ander oorwinnings wat hy ook vir die Israeliete gegee het, hoekom is die uittog uit Egypte so belangrik? En dan besef ek, omdat die uittog uit Egypte verteenwoordig dit wat Jesus Christus gedoen het. Hy sê, so vertel jou kinders se kinders, vertel die volgende geslag, Psalm 78, van dit wat die Here gedoen het, en hou dit 'n ewige insetting. Hou dit 'n ewige insetting. Om die liggaam van die lam te eet. Ons het hom al mooi gebere. Wat ons dalk nie so mooi gebere het nie, is dit. Om die liggaam te eet. En die bloed te drink, wat verteenwoordig, that we are exempted. Toe COVID begin, quote allemaal Psalm 91, wat sê, al val daar 1000 aan jou sy en 10,000 aan jou rechterhand, na jou toe, help my, it speaks of exemption. Dit gaan na ander mense toe kom, dit gaan nie na my toe kom nie. Ok? In die naam van Jesus Christus gaan dit nie na my toe kom nie. There was the blood applied. In die kruisdood van Jesus Christus is daar oorwinning en voorsiening in wat het ook al is wat jy in hierdie dag nodig het. There is no greater power than that. Dis 'n ewige insetting en dis 'n fees. Hy sê, ek wil hier met die feest celebrate. En ons gaan nou die feest celebrate. Ons gaan eet van die liggaam en ons gaan drink van die bloed, omdat ons een liggaam met Christus is. Nou, ek praat met jou oor die thema gelamineerd. Gelamineerd. Tian, hoef my bietjie musiek aan sit nie. Gelamineerd. Want Jesus kom en hy sterf as 'n lam. En jy gaan by die kruisstasie sien. En toe hy sê, Here vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En die Bybel sê, hy gee sy gees,
hierdie voorhangsel geskeur van bo tot onder. Because God escaped the Holy of Holies. This is significant. I sê, because I'm going to laminate myself in you. Ek gaan myself binne in jou sit. Hy sê, ek was confined in hierdie spasie gewees. Hy sê, maar toe ek sterf, toe is die tempel nie meer die tempel nie. Ek kon tot op hierdie oomblik, kon ek nie in jou lewe woon nie, want jy was te vol sonde, en die tempel is 'n heilige plek, en jy was nie heilig nie. Maar toe ek sterf, en die bloed vloei, toe is jou sonde voorbetaal, en jy is heilig, and now I can escape, I don't need to be, I can enter into you, I can live in you, because you are declared holy through the power of the blood of Jesus Christ. So die tempel, God is nie meer in die tempel nie, hoor. As jy dit nou nog nie weet nie, dan woon jy te min ons dienste by, want ek sê dit baie, God is nie meer die Jode, die orthodoxe Jode kan doen wat hulle doen. God woon nie net daar nie. Toe die voorhang sal skeer, God escaped the Holy of Holies and put himself within you. Soos wat jy 'n bladsy vat om gelamineer te word. Sit hom en hy sit homself binne in jou. En jy lamineer 'n bladsy om hom te beskerm, is dit nie? Om hom te behou en hy sê, wat ek myself in jou sit, there will be a Passover. Ek gaan jou beskerm. Goed gaan nie na jou toe kom wat na ander mense toe kom nie. Die lam het gesterf dat jy gelamineerd kan wees. En omdat jy gelamineerd is, beteken dit God is binne in jou. En Jesus Christus binne in jou kan na vore kom. Soos wat jy 'n brief vat om hom te laat lamineer, kan jy hom optel en jy kan hom lees. Christus sit homself in jou, sodat jy net soveel kind van God kan wees, as Jesus kind van God is. Ek wil dit dalk weer, nie bedoel om dit te lees nie, maar kom ek lees dit weer vir jou, omdat dit so powerful is vanoggend. Romeine die 8ste hoofstuk, ek dink is vers 29, kom ons kyk. Want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordeneer. Hy het ons van tevore verordeneer, voor die grondlegging van die aarde af. Elkeen van jou dae was opgeskrywe. God het jou al lankal uitgekies. Hy het gesê, Jesus is die eerste een, maar toe Adam en Eva gemaak is, is ek en jy ook al gemaak. God het jou klaar uitgedink. Al lank al, hy sê, maar Adam, jy is die een wat nou manifesteer, en na jou, jou kinders, en hy sit ons in plek, en hy besluit, dat 2000 jaar later, sal ek en jy hier leef, hy het ons klaar uitgedink, maar nou kom ons, en ons manifesteer in die volgorde, in die orde het hy jou verordeneer, om iets te doen. Want die wat hy van tevore geken het, het hy ook van tevore verordeneer om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun. Jy sien, Jesus het kom herstel wat Adam en Eva verloor het. Die lam het gekom om ons te herstel na dit wat God aan die begin wou gehad het. Hy sê in die begin, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. Sonde kom steel dit. Jesus kom sterf. Hy kom sit homself binne in jou. Hy kom lamineer jou. En hy sê, om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun. Sodat hy, hoor nou, dit is Jesus, die eersgeborene kan wees onder baie broeders. Dis wat Christus kom doen, het Jesus, God saai sy seun, sodat hy nog seuns en dogters kan oes. Want wat jy saai, sal jy maai. En ek wil vir jou sê, Jesus het ingekoop op hierdie projek.
Want die Bybel sê, sy lewe is nie geneem nie. Oom Dries, die Bybel sê, hy het sy lewe kom neerlê. Hy het kom neerlê. Gaan sê, ja pa, dis reg. Ek sal dit doen. Was dit makkelijk? Nee, ek sal dit vir jou Sondag wys. Ons gaan praat oor Getsemane. En die kruis omkeer. Maar hy kom sit homself binne in jou, sodat jy 'n brief sal wees gelees deur alle mense. En miskien het jy nog issues. Miskien is jy nie perfek nie, miskien het jy foute. Dis okay. Dis okay. Binne in jou is die saad en die DNA om te groei en te wees soos Jesus Christus. Jy's weergebore in 'n nuwe familie. Jy's wedergebore uit die woord en uit die geloof uit. Vandag kom celebrate ons dit. Dis wat vandag beteken, hierdie Passover. Hierdie nuwe verbond. Hierdie vrymaking van slawerny om waarlik vry te wees. Om waarlik vry te wees. So ek weet nie wat jou verhouding met die Here is nie. Kan ek jou vra, of jy net jou oë vir 'n oomblik sal toemaak? Gelamineerd. Christus in jou, the Passover, al hierdie goed. Ons doen dit min, maar kan ek jou vanoggend vra, terwyl almal so oë toe is, niemand rond kyk nie. As jy vanoggend hier sit, jy sê, Here, ek worstel. Here, ek het U nodig. Of miskien sit jy hier en jy ken nie eers die Here nie. Jy sê, Arnold, ek het hom geken, ek het lou geword, ek het afgedwaal. Wil ek vir jou sê, as geen beter dag om met God reg te maak, as Goeie Vrydag nie. As jy is, en dis die gebed van jou hart, wil jy nie net vinnig jou hand opsteek en laat sak nie. Niemand kyk rond nie, net die Here sien jou hand. Baie dankie, baie dankie, baie dankie, baie dankie vir daai hande, baie dankie vir daai hande. En ek wil vir jou bid. Ek gaan vra dat jy saam met my gaan bid. Kan ek nog een keer vra, nog mense wat ingesluit wil wees in hierdie gebed. Wie net jou hand net opsteek en laat sak nie, die Here ken jou hart. Maar hy het vanoggend vir jou gehoor, toe hy aan die kruis sterwe, toe skryf hy eintlik groot in rooi, ek is lief vir jou. Ek is lief vir jou. I love you, written in red. As jy ingesluit wil wees, gee dit 'n laaste keer, steek op jou hand en laat sak, net dat die Here dit sien, net as 'n profetiese aksie. Vier die lam van God. Die lam van God. En ons gaan nou eet en drink van die lam. Ek gaan vra dat almal staan. Ons almal staan. Kan ek ter wille van hulle wat hulle hande opgesteek het, en ek nie hulle situasie ken nie, wil ek vra dat ons 'n gebed saam doen. Is dit reg so, hardop? Julle dit agter my aandoen. Is dit reg gemeente? Kan dit ook, terwyl jy dit bely, kan jy dit vat vir jouself. As jy reg, kom ons bid. Kom ons bid. Bid agter my aan. Sê, Here Jesus, ek glo in U. Ek glo U is die Lam van God. En Here, ek kom en ek stel my geloof in U volmaakte werk aan 'n ou ruwe kruis 2000 jaar terug. Here, ek kom, ek gee my hart, ek gee my lewe vir U. Vergewe my sonde, was my met U bloed, maak my witter as sneeu en maak my skoon. Skryf my naam in U boek. Sit U gees
in my. Maak my wedergebore. Red my en maak my u kind. Ek stel my geloof in u. Ek bely dit met my mond. En ek glo dit met my hart. Dat Jesus Christus alleen my kan red. Ek aanvaar die vryheid, die verlossing, die vrystelling vanoggend in geloof in die naam van Jesus Christus alleen. En ek dank U daarvoor. Amen en amen en amen. Hoe amazing is dit? Hoe amazing is dit? Jy kan jou sitplek neem. Ek gaan vra die mense wie ons gereël het, die drie paartjies, my gaan help met die bediening van die nagmaal. Dat julle my hiervoor sal kom help. Die wêreld vier Paasfees, maar hulle weet nie waar dit gaan nie. Vir die Jood is dit so belangrik. Ons gaan vir jou vanoggend, gaan ons vir jou 'n miracle meal gee. Ons wil hê moet dit saam met ons geniet. So ons gaan vra dat jy om net gaan hou, as almal gekry het, dan gaan ons saam eet en ons gaan saam drink. Jesus het hierdie Pasga bevestig net voor sy kruisiging. Toe hy die laaste keer saam met sy disippels is. Toe sê hy, kom ons eet, kom ons drink saam. Hy sê, want volgende keer wanneer ek het saam met julle doen, is dit nie, nie. It's going to be up there. Volgende keer. Ons kan het hier doen, want ons onthou sy dood en sy opstanding, maar daar sal het saam met hom wees. So vandag is daar vir jou oorwinning in hierdie. It's called a miracle meal. Dis 'n baie goeie naam. Wat dit ook al is wat jy nodig het. Voorsiening, oorwinning, ons het net gesing, I know breakthrough is coming. By faith I see a miracle. Vertrou die Here en sê dankie Here op grond van u werk. Ons sê dit so baie en ek sê dit weer, ons doen so maklik wat die dokter sê, ons vat twee pille. Niks nie, as jy pil moet vat, vat hom. Maar soos wat jy jou geloof vat, en die feit dat die pil jou gaan help, hoekom gee jy nie dieselfde waarde aan 'n stukkie brood en 'n bietjie druiwesap nie? Sê, dit kan 'n effek hê in my liggaam, kan 'n effek hê in my situasie. En ons gaan die bedien, ons gaan musiek aansit, Tian gaan vir ons 'n lied aansit. Ek gaan eers vra, dat Leon vir ons gaan bid, net vir die tafel, en dat ons die tafel gaan seën, en gaan ons u bedien, en dan as u dit het, hou hom, en dan gaan ons saam eet, en saam drink, dankie Leon. Here, ek wonder myself, hoe die eindig, u die eindig gevoel, Here, toe u daar moest struggle en sikkel, Here Jesus, yes. Hoe die bloed geloop het oor u, Here Jesus, en Here, dan sê ek vir dankie, dat ons die voorreg het, om u lewe te eet, en te u bloed te drink vandag, Here Jesus. Dankie dat u vir ons gesterf het, Here. Dankie dat u vir ons opgestaan het. Dankie dat u vir ons lewe kom gee elke dag in ons lewe, Here Jesus. Amen. Ons bring al die eer en lof aan u toe. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Amen. Dankie Tiani, kom my aansit hoor. Take this bread, take this wine, now the
Hardloop graag op daar in die hindie toe. Sorry hoor. Ons wacht vir mekaar. Die Bybel sê wacht vir mekaar. Kom ons wacht. Nog iemand. Allemaal ene. Dit is nie die tafel van die aagje is. Dit is die tafel van die Here. Ok, as jy wedergebore is, jy die Here ken, jy recht om in die tafel te sit. Dankie Leon. En vraag dat jy om boog gaan oopmaak. En hy broekie gaan uithaal. En hy net sal vasthou. Kom allemaal reg. Allemaal reg. Kom ons eet saam. Terwyl ons dit doen. Dan onderskei ons die lichaam van die Here. Sê, dit is my bloed wat vir baie uitgestort is tot julle gedagtenis. Kom ons drink dit tot sy gedagtenis. Kere. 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 Ek soek 3 mense, terwyl ons nog so sit en jy nog mag nie. 3 mense, enige 3 mense. Mans of vrouens. Net om 'n gebed te kom doen, vir die Here dankie te sê, vir vandag. As die Here jou so lei, wil jy met die moed van jou oortuiging vat, en kom bid, saam met ons. Niemand te beïndruk nie, net Jenny is ervaar, enige 3 mense. Kom Christian. Kom vir hy song loop, dankie Tian. Here, hoe kan ons dankie sê? Want vandag, Here, gaan oor waarin ek glo. Vandag is die rede hoekom ek 'n kind van Jesus is. Hoekom ek 'n seun van God is. Here, daar is nie woorde om dankie te sê vir wat U vandag gedoen het. Soveel jaar terug nie. Maar Here, in hierdie dankbaarheid staan ek op en ek sê, ek sal my lewe aan U wy. Ek sal elke dag heilig word, want U is heilig. Want U is dit werd, Jesus. U is koning, U is God, U is Here. Here, U is my Alfa en U is my Omega. Here, U is my begin en U is my einde. En ek het U lief. Dankie. Nog 2 mense, enige 2 mense. En Pieter. Dankie Here Jesus vir die voorreg wat ek in my lewe gehad het, om al vroeg in my lewe met hierdie goddelike, heerlike waarhede te doen het, te kry. Here, en ek het nie net daarmee te doen gekry nie,
Ek het dit aangeneem, ek het dit my eie gemaak. Ek is beklee met Christus. Ek is geregverdig met Christus. Here, in die waarhede in u woord kom in werking. Wanneer hy sê, strome van lewende water sal uit jou binneste vloei. Hy sê vir sy disippels, ek gaan weg. Ek moet weggaan, dan stuur ek die Heilige Gees vir julle. Here, is so wonderlik om in hierdie lewe te ervaar die teenwoordigheid van die lieflike, wonderlike Heilige Gees. Dit is so heerlik as hy in jou lewe opereer. Dit is so heerlik om na hom toe te gaan en om hom te vra vir wysheid en verleiding in jou lewe. Baie dankie dat u vir ons gesterf het, Here. Baie dankie dat ons gehoorsaam geword het om 'n kind van die Here te wees. Dit is so wonderlik om u te dien. En as daar mense nog in hierdie plek teenwoordig is, wat nie regtig tot die besluit gekom het, ek wil die Here regtig dien en opreg dien, wil ek u vra, Here, gee hulle die genade, gee hulle die wil, help hulle, Here, om werklik 'n kind van die Here te word en die vreugde en die heerlikheid in Christus ook in hulle lewe te ervaar en te ondervind. Baie dankie, Here, vir u liefde en genade. Amen. Nog een persoon. Een persoon. Martie. Here, ek wil net vanmôre kom dankie sê vir u bloed, Here. Want in u bloed is daar krag, Here, en in u bloed is daar genesing, Here. En ek wil vanmôre kom bid, Here, as die mense in die gemeente sit wat genesing nodig het, Here Jesus. Here, dat hulle sal vashou aan u bloed, Here, wat op die kruis gevloei het vir ons, Here. That there is blood in the power of Jesus. Amen. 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 Loof die Here. En ek wil vir jou sê, ons gaan hierdie diens nou afsluit, maar Richard hulle staan reg daar agter. As jy deur die kruisstasies wil gaan, as jy deur is, gaan weer deur vanoggend. As jy nog nie deur is nie, is jy welkom, soos wat ek sê, om dit meer as een keer te doen. Net so een of twee ander goedjies. Iemand het vir ons 'n klomp marshmallows gegee, so ons gaan dit by die deur uitgee, hoor. Ons het dit geproe en jy moet dit asseblief vat, anders van ons het die by die kerkkantoor moet opgee. Ek bedoel opeet wat volgende week baie kalorieë vir ons gaan gee. Hulle sal gou die mandjies omstuur om op te neem, en dan gaan ons vra as u gaan verdaag by die deure, is daar twee houtboksies, kan ek vra dat u net die bydraes, tiendes en die offerandes net vir ons regkry, dat u dit net vir ons daar sal ingee, asseblief by albei uitgange, dis baie belangrik, so ek gaan u 'n oomblik kans gee, net om dit reg te kry, en terwyl u ook dit reg kry, net vir die ses, so die kruisstasies begin by die laapas ingang aan die buitekant, en dan beweeg jy deur. Daar gaan miskien vanoggend 'n bietjie van 'n queue wees, so ons gaan toelaat vir so 2 minute tussen mense. So wees maar net geduldig met ons, maar ek wil jy aanmoedig om te gaan, dit is regtig, regtig die moeite werd. Ek wil jy ook herinner aan sonoggend 9:00, moet dit nie mis nie, die kruis omkeer. Ek het 'n woord vir jy, en ek glo dit gaan jou uit jou sokkies uitbles. Prys die Here. Okay, so onthou van die offerande, onthou van die marshmallows, en onthou van die kruisstasies. Moenie vergeet nie. Baie, baie dankie. Kom ons sit so, ons allemaal staan, dan gaan ek vra vir George, wie nie vir ons kom bid nie. George, kom bid vir ons. Dan bless jy net ons mense, en mag jy vanmiddag lekker eet aan jou gebraaide skaapbout. Wat 'n vreugdevolle oggend, né? Hoe bly kan ons wees dat met Jesus se dood het hy die sleutels van die dood van Satan afgeneem, sodat ons ewig kan lewe. Dankie Here, ons sê vir dankie vir hierdie oggend. Dankie vir die woord, dankie vir die boodskap. Dankie Here dat U vir Arnold gebruik as 'n instrument. Here, ek wil U nou vra om elkeen van hierdie mense te seën. Stuur die engele nou vooruit. Maak ons pad vir ons gelyk. Dankie Here. Ons loof en prys U. Amen. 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 Dankie George. Gaan in vrede. Shalom. Nothing missing, nothing broken, incomplete.
begin.